Here we go. Ooh, yeah. Okay guys, ons gaan nog nie lang speel. We're gonna play around. Né? This is the spicy noodle challenge. Right. Yes, the noodles and the spices. You love me. Okay, chopstick. Ik be one. One. It's fork, yeah. Okay. If it gets too hot, John, then you can have a bompie. Yes, I know guys, people say milk and ice cream. I've tried them all, we've tried them all. Oh, yeah. And the conclusion is a bompie is the best. For me, my opinion. Okay. Okay, get lang lastig gehad. And yes, I'm doing much better people, as you can see. Right on. Is jy reg? Bismillah. Alhamdulillah. Nice. And John, hoe was your festive season? Alright. Oh, yeah. John, enjoy jou, my friend. Woo! Is dit die steekie, John? Wag, jy gaan nie by my wen nie. Daar sit nou. Ek gaan nie met die man weer nie. So my baby. Daar so. Oh, die mag jy weet, die mag. Sy gaan verloor, John. Kyk jy was die. Oh, ja. John, sy gaat verloor. Sy gaat verloor. Sy gaat verloor. Woo! John? Ek gaan jou nou sê, né? Ek gaan nou vir John sê wat is my favorite van hom en hoekom is hy een van my beste vriende. Né? John, jy weet mos ek is baie lief vir jou, né? Ja, doe maar. John is 'n baie upstanding vriend van my. Ek kan hom enigiets vra. Ja. En vir baie harde weke. En hy laat my elke dag lag. Nou moet jy mos nou my favorite dinge sê. Ja, ja. Wat heb je nou? Wat? Is dit hot nou, né? Nou, oh my God. Opa lag net. Wacht nog. Wat 'n bompie. Gewoon niet de bompie, oké. Hy is nie 'n bompie nie. Oei. Ik wacht voor your 3 of my favorite things about Wat me. favorite? Van mij. Nee, jy moet Wat is jullie van mij? Ja, ik heb die wat niet gemaakt. Ja. En wat is jouw favorite dingen? Kom, jy sê vir my nooit nie. Wat heb je favorite? Ik favorite? Die drinks en die chocolate. Nee, nee. Kijk, hier is onze cameraman is supposed to be. Cameraman is... Kan je zijn Ek lachen kan nou nie nie? op. John, na een ding, John. Woo! John, is jy alright? Dat lijkt me. Woo! Ah, dat was dat. Wat die mag jou weet, John? Jy moet klaarmaak. Ja, in de huis nog hier. Dan cool it. Cool it, baby.
Wat is your favorite course, John? Alles daar, alles. Nee, praat dit wel. Dat klopt. Hoe met de komst? Met de komst, Fatima. Tranen hoor. Moet niet dat hij in die oog gaan in, hè? Kan je voor opa zijn? Turn the camera. Hallo. Nice. Maak wel. Dan doen we allemaal nog Dat is de laatste pitje, John. Ja, dan waren we niet. Hij gaat klaarmaken. Hij gaat alles op. Okay, what's your favorite course, John? Uno. In mijne. En wat nog? Twijfel. Hè? Tomaticus. Nice. Wat is your favorite course wat ik voor jou maak? Sok. En wat else? Ik mag hem weer. Oei, opa. Oeh. Kijk op wat Fatima zo'n klaar, John. Daar is je ook zo weer. Kijk op Fatima zo'n klaar. Wat moet je? Hoi. Die mag weer. Haast het nou. Nee, hij gaat weer, Fatima. Oh, dat klopt. Dat is allemaal. Goed. Hij heeft gewin. Zou ik gewin? Ben je dan die? Was hij lekker? Benoemd. Sorry, doe het gebrand. En ons gaan nou sê vir die mense. Jy moet sê ons sien vir julle 'n volgende keer. Ons Sien vir julle 'n volgende week. Alsjeblieft. Dankie. Fatima. Dit is nou weer. Kijk maar wat dag in. Nee, dit is